I believe in miracles. I believe God can still do miracles. Miracles can be small, they can be big. But God is the God of miracles. I was tested positive for COVID-19 around the 30th of November. And they started a very, very long road for me of a year and a half. And I'll tell you a little bit more about it now. Maar ek verstaan nog nie hoekom God my lewe gespaar het. Maar 6 miljoen ander mense in die wêreld het gesterf aan COVID. Miskien sit u vanmôre hier en sê, waarom het my geliefde, my oom of tannie, man of vrou of my familielid gesterf? En party lewe. Het die Here dan vir ander ouens liewer as vir hulle gehad? Glad nie. En die enigste antwoord wat ek kan vind, is in 1 Korinte 13, ek dink is vers 12 wat sê, nou sien ons soos deur 'n spieël in 'n raaisel. Maar daai eendag sal ons sien van aangesig tot aangesig. En daai dag sal ons daai vraag vir ons lewende God kan vra. Daai dag kan ons uitvind. En al daai dinge wat ons nie verstaan nie, sal ons antwoorde voorkry. Ek self het 14 mense begrawe wat oorlede is aan COVID, en nadat ek uit die hospitaal uitgekom het, and the youngest of them were 35. And it was a terrible time for all of us to sit in front of bereaved family. I was the one that survived, and they didn't. But today I want to tell you the story of but God. But God. I was admitted to hospital on the 3rd of December. If it's all right, if I can. I started symptoms the 30th of November. I was starting to feel fluish and sickish, but of course I didn't want to admit the fact that it could be COVID. Maar toe raak ek so siek en my vrou sê vir my, weet mos hoe vrouens altyd is, gaan laat toets vir jou. En ek gaan toets my nou maar en so waar as wraggies, daar het ek nou COVID. Maar dit was so 'n hoë viral load dat hulle my dadelik opgeneem het in die hospitaal. En daai 7 dae was seker van die verskriklikste 7 dae. Ek was so siek gewees, dis net nie waar. Ek het nou al 2 keer malaria gehad en ek dink dis die ergste siek wat 'n mens kan word. Maar daai tyd was ek verskriklik siek. Ek kon nie een nag deurslaap nie. Ek het so gesuffer, nooit gehoes of enigiets nie, net siek gewees. Na die 7de dag sê die dokter vir my, "Oké, jy kan na my huis toe gaan nou Pel, jy's alright, ek voel nogal beter, ek sien uit daarna, because now I can go and sleep at least for a couple of days." But the very next day, I started suffering from my chest, started to cough, and I didn't get breath. Papi, om nie asem te kry nie, dis 'n verskriklike ding. Me being a commercial diver before I understand the consequences of that. And I had very strong lungs because I was a free diver, commercial diver, been very fit most part of my life. But now I take after my overseer. I was readmitted that Saturday evening. My wife called the ambulance. They put me on oxygen, admitted, and directly I went into ICU on oxygen. During the time in ICU, I've been twice on CPAP, twice on a ventilator, and twice on a that thing that they put in the trachea. I've got the English name, but I forgot it now.
because I only speak English in self-defense. The time in the hospital, I spent 61 days in hospital. Over 40 days in ICU. And that was a terrible time. Most of the time, I was on morphine to ease the pain and to keep me calm. Because if you can't breathe, you get immensely anxious. And let me just get some water. I still have to drink a lot of water when I speak. The loneliness was the worst, especially at nights. In ICU, you don't know when it's night or day, but I realize it's night when there's less people moving around. The time I was in ICU, most of the time, I lie in L2 in the ICU there. En dit was verskriklik. Niemand kan jou kom sien nie. My vrou mag nie daar inkom nie. Niemand mag. En die mense is so besig. Hulle het nie tyd om met jou sop stories te vertel. Daai ICU is vol, is oorvol. Na die tyd sê die internis vir my, Dr. Tron, sê vir my, op een dag is 17 mense oorlede, terwyl ek daar was. Dis net een dag. Daai hospitale was oorvol. Die eensaamheid was verskriklik. Ek onthou een nag, ek het so gehuil. En die kom een van die fisio's, want die fisio's kom elke 4 ure en dan kom klop hulle jou bors. En dis so frekseer, maar toe maar. Toe kom hy na my toe, en hy hou my hand so vas. En hy sê vir my, don't give up. Don't give up. Die morfiem het my so deurmekaar gemaak, dat ek seker was, die mense wat hier werk, wil my doodmaak. Want die susters kom werk hier agter jou, waar jy nie kan sien nie, by al die drips en die goed waar daar staan, soos jy kan sien daarbo. En terwyl hulle dan daar besig is, dan hoor ek 'n geritsel, of ek kom agter, hier is iets aan die gang, en dan kyk ek nou, wil ek omkyk, en ek is seker hulle wil my doodmaak. Die morfiem het my so deurmekaar gemaak. Geliefdes, ek het sulke rotte gesien, wat daar in die ICU rondloop. Hulle het sulke lang sterte gehad, en sulke lang swart hare. En dan staan hulle so op hulle agterpote, en dan kyk hulle so vir my. Man, ek wou mal raak. En toe so net die moslims kom in daar by die ICU. En hulle het sulke tulbande gedra. En ek is seker dis die Taliban gewees. En die Taliban wil my nou kom vrek maak hier so waar ek lê. En dat ek so angstig geraak. En my arms is vasgebind die hele tyd, ek kan niks doen nie. En ek lê nou maar net daar. Ek kan nie praat nie. Ek kan nie beweeg nie. Ek kan niks doen nie. Ek lê net daar en ek wag vir die Taliban. Een keer het hulle my morfiem bietjie minder geraak en ek het 'n bietjie bygekom. Maar dit was 'n fout gewees. Want toe oortuig ek een van die susters dat ek nie kan asem kry nie. Want daai ding wat in jou keel afgaan, dit is verskriklik om met hom te lê. Hulle het my seker bietjie te veel, te gou morfiem laat verminder. Maar ek het daai op 'n manier my hand losgekry. En ek het daai ding gevat wat daar in my keel is en ek het hom so uitgetrek dat hy so lê. En ek sê, das sy. Maar 2 dae later was ek nou maar weer terug op hom gewees. Want ek was nog nie naaste by gesond gewees nie. Ek het gesien die dokters, hulle snyf kook daar agter by die stasie. Gesien hoe kom hulle ingeloop. En ek sien so by die wens, hoe val die wit kook so uit. Daai draks val so uit. En hoe tel hulle dit op en vee hulle dit so saam daar op die vloere. Dit was verskriklik.
Ek het gehoor die hele tyd, daar gaan so bliep, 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 die hele ICU. En ek het besef, dis die selfone wat hulle het. En elke slag as 'n dokter of 'n suster met 'n selfoon by 'n paal verbyloop, dan trek dit geld uit hulle rekeninge uit. Jy dink die verskriklikste goed as jy daar lê. En daar's niemand wat vir my kan sê, nee man, jy stupid, dis net die morfine wat dit doen nie. Ontspan nou, jy's alright, jy gaan aan, dit gaan beter met jou, jy gaan een van die dae alright wees, en een van die dae gaan jy daar uit wees, jy doen eintlik baie goed. Maar toe kom die 1 Januarie 2021. Ek wil eers vertel van daai dag. Een van die matrones van die hospitaal is by ons in die gemeente. Dis die 1 Januarie en sy het nie gewerk nie. Maar die Here sê vir haar, trek aan jou uniform en gaan hospitaal toe. Sy doen dit. Sy los haar familie, sy gaan hospitaal toe. Die hoof, die eenheidsbestuurder van die ICU vra vir haar, wat maak jy? Want hulle is baie, baie, baie streng. Sy sê nee, sy kom net help, want sy weet hulle is bitter, bitter besig. And she's here today. Ria, will you just stand up for a moment? There she is. And then I got a mucus block in the ventilator, and slowly I stopped breathing. Eventually, my heart stopped. When the alarm go off on the monitor, Ria was the first one there. She jumped on the bed, jumped on my chest, and start with recompressions. She said, they gave me twice adrenaline, as to keep me going. Eventually they got my heart going again after 1 hour. During that time, Pastor Duppy comes through. He was there. And a number of times during this time, our whole church gathered at the hospital. They blow shofars, and they pray, and they pray, and they pray. What I remember of that time, I saw myself sitting in one of those armchairs next to the bed. I realized I was busy dying. I saw a doctor walk across by my cubicle. And about 2 cubicles on, I heard him talking to one of the patients. And very loud, he said to the patient, "Hoe weet jy, dis nou jou tyd om te sterf?" And I was thinking to myself, that's a strange thing for a doctor to say in an ICU. He walked back past. Then I heard my wife and one of our church members here behind my bed saying, "Must we call off, Bob, or shall we wait till later?" Of course they didn't. It didn't happen. Dit het glad nie gebeur nie. Dit was nie so nie. Hulle mag eers daar wees nie. Ek besef ek is besig om te sterf en ek maak my oë toe. En ek wag vir die engel om my te kom haal. Maar dit bly swart voor my. En in my gedagtes kom, is ek gereed om my God te ontmoet? En net een woord flits deur my brein. Forgiveness. Het jy almal vergewe? Onmiddellik deur ek deur die files in my brein. En ek trek die 8776 name wat daar lê. En ek hardloop weer deur hulle. En ek besef, maar ek het almal vergewe. Ek maak meer my oë toe om te sterf en ek wag vir die engel om my te kom haal.
maar niks gebeur nie. Niks gebeur nie. Die volgende dag, toe is ek weer wakker, of 'n bietjie wakker, maar ek gaan nou vra dat my vrou haar storie vertel. Want sy was buitekant die hospitaal, sy het daar gewerk, so kom ons gee gou vir haar 'n geleentheid. Ek kan nou nie so baie grappies soos daai man vertel nie. So hou 5. So 12 uur die middag, bel die hospitaal my, hulle sê, hulle is besig om jou man te res. Ek wil net sê, hallo familie, al kom ons van Nelspruit af, is ons almal kinders van die Here, dit maak ons familie. So is vir ons heerlik om hier te wees vanoggend, baie, baie dankie. So 12 uur bel hulle my, sê, hulle is besig om my man te resas, en ek klim in die kar, en ek ry oor Enosmosa, maar ek beklei met die duiwel, ek slaan die kar se stuurwiel, en ek beklei met alles wat ek in is, in my het, want ek weet die beloftes wat die Here gegee het, en ek wil jou vandag sê, as God vir jou beloftes gegee het, hou aan dit vas. Hou aan dit vas. Die Here hou nooit op nie. As jy op die einde van jou paadjie is, wat jy dink niks meer kan gebeur nie, God het 'n plan en hy het 'n doel met jou, en ek het geweet, ons tyd in die bediening is nog nie klaar nie, want as hy klaar is met die, is my bediening klaar, en ek is nog nie reg vir dit nie, so hy moet regkom, en ek is oor Enosmosa, en ek beklei met die duiwel, en ek jaag hom, hy is aan die ander kant uit Leidenburg verby, toe ek met hom klaar is, en ek kom by die hospitaal, en ek herinner net die Here die hele tyd aan die beloftes. Ek herinner die Here dat hy gesê het 'n maand voor dit, dis nog nie tyd om af te tree nie. Jou tyd lê nog voor. Ons het net 'n nuwe kerk, ons is opgewonde, daar's nog baie werk. Jou tyd is nog nie verby nie. Ek herinner die Here dat hy hom deur 2 duikongelukke gevat het. Ek herinner die Here dat hy hom deur 2 landmynontploffings gevat het. Ek herinner die Here dat hy hom deur 8 kar-ongelukke gevat het. Ek herinner die Here dat hy hom deur 2 malaria-aanvalle gevat het. Ek herinner die Here dat hy hom geroep het by sy naam en dat hy 'n plan vir hom het. Ek herinner die Here dat hy 'n woord oor hom gespreek het. By your testimony, many will be drawn to you. Blind eyes will see and deaf ears will hear. En ek herinner die Here dat dit nog nie heeltemal so is nie, Here, dat daar nog 'n plan en 'n doel is. As God vir jou 'n plan en 'n doel het, my boetie en my sussie, gaan niemand nie eers 'n ICU dit van jou af wegvat nie. So ek kom by die hospitaal, Ria kom na 'n halfuur uit en sy sê, ons kry hom nog nie terug nie. Ek sê, Ria, gaan net, gaan bid, gaan werk, gaan doen wat jy moet. Hulle wil my glad nie in die saal nie, dis chaos, alles lê oral, dis handskoene en dis net alles, pype, alles. En ek kan nie, en ek mag nie in, ek het hom toe 'n paar weke laas gesien, ek mag nie in nie. Maar ek bid in daai bidkamer en dit was 'n wagkamer en ek bid en ek herinner die Here aan al hierdie dinge. En pastoor Doepie kom, na die uur, toe kom hulle uit, toe sê hulle, ek kan nou maar ingaan, hulle maak hom reg. Toe ek in die kamer kom, toe lê hy op die bed met sy oë teruggerol in sy bed, en ek in sy oë, in sy kop, en ek kyk om en ek dink, kyk hoe lyk jy? En ek slat hom so op sy bors, ek sê, Lazarus staan op. Jy kan nie so lyk nie, kom aan, jy moet hier regkom, dit is nou klaar, dit is nou nonsens, jy kan nou weer asemhaal, jy weet, so, slat hom so op sy bors, en ek bid, en die personeel staan weg, hierdie malvrou hier, maar dis my man, dis my maatjie hierdie, en ek bid, en pastoor Doepie kom, en ons sê vir mekaar, wat ons ook al sien, is net wat ons sien, dis nie wat ons hoef te glo nie. En ons skep moed. En ons is 'n team. En ons staan saam. En ons bid. En ons gaan uit en ons gaan bid saam met die gemeente. En ek onthou daai dag en ek vra vir die Here so mooi. Ek sê, Here, dis U naam op die spel hier. Dis U naam. Kom doen 'n wonderwerk sodat die gemeenskap en my seun kan sien wat God kan doen.
want my seun is nie heeltemal op 'n plek gewees waar hy moet wees nie. En ek bid, ek sê Here, kom doen dit vir die gemeenskap, want daar staan dit was in die koerante, dit was wêreldwyd. Kom doen dit Here, kom eer U naam. Kom doen dit. En in elk geval, dit was tot die 1 Januarie. Kan ons die volgende slide kry? So die 2 Januarie, my seun is bietjie in die mediese veld en sy vrou en Ria gaan in hospitaal toe. Ons bel die hospitaal en ons vra, Anlou vra, dis my seun, hy vra, how's my dad? En hulle sê, the patient is well orientated and joking with the staff. Die vorige aand herinner Anlou my, want hy's 'n paramedic, en hy lei paramedics op en hy sê, mamma, onthou net een ding. Papa was 'n uur in recess, oor dit gebeur nie dat iemand na 'n uur in recess nie breinskade het of miskien nie kan loop, so onthou dit net. Toe sê ek, Anlou, onthou net, die Here kan. En toe ons dit bel en ons hoor, he's well orientated, en die wat my man ken, he is joking with the staff. Toe sê ek vir Anlou, daar's niks met papa se kop verkeerd nie, hy is eintlik okay. So dit was die 2 Januarie en hier is die foto van die 2 Januarie. En kan ons die volgende foto kry? Die 3 Januarie toe ons bel, jy kan maar daai een opsit, was Ria so dierbaar en sy het ingegaan en vir ons 'n WhatsApp call. En ons kom met hom praat en hulle het net 'n traggie in wat nie meer daai pype is nie en dis baie beter. En hy wys vir ons, vir Anlou wys hy sharp, want hulle is duikers, dis hulle teken. Hy wys vir die en alles is reg en hy wys vir my 'n hartjie. En ek weet, alles gaan okay wees. Dit was die 3 Januarie en ons is so ongelooflik dankbaar vir wat die Here doen, want as ek nog nooit in my lewe wonderwerk gesien het nie, was dit die wonderwerk. Anlou se inskrywing daai oggend op Facebook was, my dad had to be resuscitated on New Year's Day after what sounds like a mucus plug induced en dan groot mediese woorde. He had whatever, and after being able to video chat with him this morning, he seems well orientated and responsive to all our conversations and back to his teasing, joking self. Even though my dad is one of the toughest, most hardcore men I know, we truly believe in this tremendous miracle of God. En ek weet toe, tot in my kind se lewe, het die Here 'n groot ding kom doen. Ek wil vir julle net sê, dat wanneer jy aan die ander kant is, van daai trauma, jy 'n groot rol speel. Dis nie net die pasiënt nie. Jy's die een wat moet in die gap staan. Jy's die een wat in daai persoon se moeilikheid moet inkom en sê, Here, ek veg vir hierdie ding. Ek staan vir dit. Ek het vir God beloof, 2 goed. Ek sal nie vra hoekom nie, maak nie saak wat gebeur nie, of hy doodgaan en of hy bly lewe. Ek sal nie vra hoekom nie, want my God is 'n soewereine God. God weet wat hy doen, en of die duiwel kom steel dit of nie, ek bly in God se hande. Ek vra nie hoekom nie, ek het dit geleer vroeg in my Christendom. Ek vra nie hoekom nie, want my God is soewerein. En in die tweede plek het ek God beloof, dit maak nie saak wat gebeur nie, vir die res van my lewe sal ek nie ophou om te dien, om te eer, te loof en te prys nie. Want my boetie en sussie, jy het nodig om op 'n plek te kom waar jy 'n lyn trek en sê, dis my besluit, dis wat ek gaan doen, dis hoe ek deur hierdie ding gaan kom, dis hoe ek gaan staande bly. Die volgende ding is, versterk jou met die Here, nie mense nie. Moenie wag vir mense nie. Versterk jou in die Here. Moenie daar sit en sê, maar die kerk het nie omgegee, en Piet het nie omgegee, en Sarah het nie omgegee nie. Wees by die Here, op jou knieë, jy en God alleen. Die ander is bonusse,
Wanneer jy in die swaar tye kom, in die swaar tye, is dit jy en God, want dit is God wat jou versterk. Die ander is bonusse. Die boksie chocolates wat iemand kom aflaai, en die eetjie wat iemand kom aflaai, is bonusse. Wanneer jy op jou knieë voor die Here staan, is waar jou sterkte vandaan kom. Is daar waar jy kan sê, die Here het my deurgedra, en die Here het my deurgedra. Die Here het my deurgedra. Ek het in daai tyd het ek een aand gesit en ek dink dis sekere angsaanval, ek weet nie, ek het nog nooit 'n angsaanval, ek het nou nie tyd vir angsaanvalle nie. So ek weet nie wat dit is nie. Maar ek dink dit was regtig vrees en ek wil vir jou sê fear is a liar. As jy vanoggend hier sit en jy is al so doodgedruk deur vrees van wat gaan met my besigheid, wat gaan met my werk, wat gaan met my kinders, wat met dit, wat met dat. Fear is a liar. Wanneer jy by daai plek kom, dan begin jy vashou aan die Here en jy vertrou die Here vir 'n deurbraak. Ek wil net vir jou sê, vanoggend is my boodskap aan elkeen van julle. Elkeen gaan deur swaar tye, elkeen gaan deur moeilike tye, maar hou vas aan die Here. Dis al wat ons deurgedra het, is net die Here. Nie enigiets anders nie. Ons het soveel ondersteuning, soveel liefde, soveel gebede wêreldwyd. En dit was net ongelooflik, maar dit was die Here. Dit was net die Here.